Mevrou van der Linde, baie dankie dat jy ingestem het om met my te gesels oor jou KBS-kurrikulum. Ek waardeer dat jy die prosedure volg en dat jou standpunt duidelik uiteengesit is. Ons doel vandag is om deur jou punte te gaan en te kyk of ons 'n gemeenskaplike ooreenkoms kan bereik. Dankie mevrou Bergman, ek waardeer die geleentheid. My doel is nie om die proses te bevraagteken nie, maar net om seker te maak dat ek billik beoordeel is. Ek voel dat daar sekere kontekste en uitdagings is wat dalk nie in ag geneem is. Ek gee oor aan jou om jou standpunt te verdedig en met alternatiewe na vore te kom, sodat ek 'n beter begrip kan hê van waarom jy voel dis onbillik. Kom ek begin by prestasiestandaard 1. My klaskamer word as 'n nasorglokaal gebruik, so ek het beperkte beheer oor hoe dit naskool lyk. En ek het ook herhaaldelik gevra vir basiese hulpmiddels soos 'n besem en 'n asblik. En ek het e-posse daarvan as bewysstuk, maar ek moes dit op die ou ende self aankoop. En toe dit verdwyn het ek ook geen ondersteuning ontvang nie. Dan verder voel ek dat ek te laag bepunt is vir visuele hulpmiddels wat ek self met beperkte hulpmiddele gemaak het. Ek het ook hulp gevra met gedragsprobleme in my klas met verskeie leerders, maar het ook nooit opvolg gekry nie. Ek het steeds probeer om 'n positiewe atmosfeer te skep en dit te handhaaf ten spyte van hierdie uitdagings. Dit is 'n geldige punt. Ek sal erken dat ek moontlik nie die volle konteks van die nasorgsosialisme afgeneem het. Asook nie besef het dat daar beperkte hulpmiddels tot jou beskikking was nie, en jy ten spyte daarvan tog aanpassings probeer maak het en daaroor gedink het. Ek sal kyk of daar ruimte is om die punt te hersien of om dit in die verslag te reflekteer. By prestasiestandaard 2 het jy 12 uit 48 gekry. Jy noem jou kommer dat jou beplanning en assesserings deur my goedgekeur is. Vertel my hoe jy die verband sien tussen dit en die finale punt. My weeklikse beplanning is elke kwartaal deur u onderteken en daar was geen aanduiding dat dit onvoldoende was nie. Volgens my is volgens korrekte KBS-riglyne behoort deurlopende terugvoer plaas te vind. So ek glo dat as die werk goedgekeur is deur die jaar, dit nie aan die einde as onvoldoende beskou kan word nie. Ek het ook my gemodereerde assessering saamgebring as bewys dat ek aan al die vereistes voldoen het. Ek verstaan jou standpunt. Soms merk ek wel die beplanning goed vir administratiewe verklaring, maar kyk nie altyd in detail na die kwaliteit. Dit is iets wat ek ook moet verbeter. Jou argument oor konsekwentheid is geldig. Dankie. Ek vra regtig net dat my evaluasie in lyn is met die bewyse wat ek deur die jaar self erken is. Maar laastens wil ek kommentaar lewer oor prestasiestandaard 3. Ek het al my assesserings betyds ingehandig en my puntestate is volledig en op datum. Daar is ook merkbare verbetering in my klasgemiddeldes van kwartaal 1 tot 3. Ek gee ook konsekwente terugvoer vir my leerders in hulle boeke, wat ek as deel van 'n goeie assesseringspraktyk beskou. Ek het kennis geneem van daardie verbetering, maar my indruk was dat daar nog 'n mate van inkonsekwentheid was in hoe assesserings aangewend is om leer te bevorder. Dit is moontlik, maar ek sou verwag dat daardie terugvoer dan vroeër met my bespreek sou word. Want as ek geweet het dat daar is kommer oor hoe ek assesserings gebruik, dan sou ek dit aangepas het. Boonop voel ek ook dat 1 uit 4 onbillike punte is indien assessering slegs as inkonsekwent aangewend word. Na my mening sou 'n 1 uit 4 wat die laagste punt moontlik is, eerder dui op onvoldoende assesserings of selfs geen assesserings wat aangewend word nie. Nie dat assesserings inkonsekwent aangewend en terugvoer gebied word nie. Ek sal argumenteer dat die punt dan ten minste oorweeg moet word as 'n 2 of 'n 3 uit 4. Mevrou van der Linde, ek waardeer dat jy die saak professioneel hanteer en met bewyse gestel is. Ek is seker dat die aanpassings wat ek nou sal maak nadat ek die konteks en bewysstukke gesien het, jou goedkeuring sal wegkom. Baie dankie mevrou Bergman. Ek waardeer dat u bereid is om die saak te heroorweeg. My doel is net dat die proses regverdig is en dat my werk akkuraat weerspieël word. Ek is seker dat ons 'n ooreenkoms sal bereik. Baie dankie. Dankie.